Jy, ons eerste vlog met 'n tema. Ek het goed gedink om ons eerste tema te gebruik om te praat oor die belangrikheid of die krag in 'n naam. Want voordat jy na ander mense kan kyk, moet jy tog weet wie is jy. Nou, as ons gaan kyk na 'n naam, wanneer 'n mamma swanger is en sy het nou uitgevind of dit 'n seentjie of 'n dogtertjie is, wat is die eerste ding wat sy doen of wat die pappa doen? Hulle gee 'n naam vir daai kind. En mamma sal so met hulle hande op hulle maagies staan en met daai babietjie praat en met daai babietjie se naam noem. Nou, voordat ons gaan kyk na name en hoe belangrik 'n naam is en die betekenis van name, as ons in God se woord gaan kyk, in die Bybel gaan kyk, dan lees ons dat God se eerste woorde was, laat daar lig wees, en daar was lig. So hy het lig die naam lig gegee. Lig, helder skyn. Goed. En daarna het hy gegaan en hy het die aarde van die see geskuif, van die waters geskuif. En daar het hy aarde 'n naam gegee en die waters van die see ook 'n naam gegee. Hy het ook vir Adam gemaak. Nou Adam het hy uit die stof uitgemaak, uit die grond uitgemaak. En dit is presies wat Adam se naam beteken. Adam se naam beteken earth, aarde. Nou, nadat God vir Adam gemaak het hy vir hom 'n baie belangrike taak gegee. En daai taak was om te gaan en al die diere en plante name te gee. Ek dink dit is 'n groot werk. Ek weet nie of ek dit sou wou doen nie. Maar ja, dit is 'n groot werk. En dit is 'n belangrike werk, want ons gebruik tot vandag daai name. So, op 'n stadium het hy alleen geword en God het vir hom 'n vrou gegee. En hy het die vrou geskep uit sy ribbebeen uit. Nou, hy het daai vrou Eva genoem en Eva beteken moeder van almal. Nou, Eva het 'n lang nageslag. So, as ons gaan kyk na name, dis die eerste vorm van identiteit wat jy kry, naas, of jy 'n seun of 'n meisie is, man of 'n vrou is. Nou, 'n paar jaar terug het die Universiteit van Chicago 'n studie gedoen rondom die belangrikheid van 'n naam. En hulle bevindinge was dat jou naam bepaal wat se werk jy het, waar jy gaan bly en wat jou kwalifikasie gaan wees. Nou of daai waar is of nie. Mens hoor ons altyd as 'n universiteit 'n studie gaan doen, dan glo almal dit. Nou, ek dink daar kan waarheid daarin wees, maar ek dink dit is nie al van die omega nie. Want, as jy gaan kyk na wat 'n naam beteken, elke persoon se naam beteken iets. So, elke keer wat iemand jou naam sê, spreek hulle daai oor jou lewe uit. Of sê hulle daai. Dit is waarom ons vir ons kinders sê, of 'n ouer sê, jy mag nie vir jou kind sê, jy stout nie. Want as 'n kind die hele dag hoor, jy stout, dan glo hulle later, okay, ek is nou maar 'n stout kind, so ek se last case. Wat baie belangrik is dat jy moet weet wat jou naam beteken, want dit kan vir jou 'n idee gee van, jy weet, wat jou doel op aarde is, of hoe spesiaal jy gemaak is. En dis hoekom dit so belangrik is om mooi te gaan dink vir ouers, voordat jy 'n naam vir jou babietjie kies. Gaan kyk, wat beteken jou naam? En die van julle wat daaraan glo om te bid en vir God te vra wat jou kind se naam is, doen dit. Sodat daai naam inpas by dit waarvoor God jou kind op aarde gesit het. Ons sal nog later praat oor daai roeping en hoekom ons hier op aarde is. Maar ek dink wat baie belangrik is dat as jy al weet jy wat jou naam is, dat jy nog steeds besef dat jy 'n keuse het. Nou, my naam beteken, my naam is 'n kombinasienaam van my pa en my ma, van Chris en Amanda. So hulle by mekaar gesit en toe hulle net die S uitgehaal en 'n Z ingesit. Nou, Chris beteken volgeling van Jesus Christus. En Amanda beteken lovable of loved by many, loved by people. Nou, dit was wel my keuse gewees of ek 'n volgeling van Jesus Christus wil wees of nie.
Dit was my keuse gewees of ek so wil optree dat ek vir mense maklik of moeilik maak om vir my lief te wees. So, al weet jy wat is jou naam, het jy steeds die keuse om te bepaal wat mense eendag langs jou graf gaan sê, as jy nie meer daar is nie. Gaan hulle sê, good riddance, of gaan hulle sê, ons gaan hierdie persoon so mis. Hierdie persoon het so baie vir soveel mense beteken. So, gaan dink bietjie oor die belangrikheid van 'n naam. Ouers, as jy 'n naam kies, tieners, as jy reeds 'n naam het, dit is nie die begin en die einde nie. Dit definieer jou nie. Maar daar is 'n belangrikheid daarin. Ek hoop julle het ietsie uitgeleer, en as julle enige kommentaar wil gee, dit is waarvoor die gedeelte hieronder is. Ek hoop ek sien julle by die volgende opname. Mooi dag.